Einand, ek bid en beloof dat ek vir jou 'n goeie vrou sal wees, soos uiteengesit in Spreuke 31. Ek bid dat ek vir jou meer werd sal wees as edelstene. Jy moet op my kan steun en die vrugte van my werk kan pluk. Ek bid dat ek vir ons 'n liefdevolle tuiste sal skep. Ek bid dat ek my dagtokke met vreugde sal verrig. Ek bid dat ek saam met jou grond sal koop en dit sal geniet. Ek bid dat ek verantwoordelik sal wees en my besluite sal deurdink. Mag ek hard werk aan ons drome. Ek bid dat ek 'n oop hand sal hê vir die armes en vergewig sal wees teenoor die behoeftiges. Mag ek die Here toevertrou en mag ek gerus wees oor ons gesin in moeilike tye. Mag ons kinders my prys en jy my bewonder. Ek voeg by uit 1 Korintiërs 13. Mag ons liefde geduldig wees en vriendelik. Mag ons mekaar altyd mooi en met respek behandel. Mag ons mekaar geluk en voorspoed gun. Mag ons altyd nederig bly, mekaar opbou en bemoedig. Mag ons God en mekaar eerste stel. Ek kan beloof om jou vas te hou en jou te koester. Ek kan beloof om daar te wees deur die slegte en goeie tye. Ek kan sê tot die dood ons skei. Ek wil eintlik meer sê as dit. Ek wil nie net leë beloftes sê soos elke ander paartjie nie, die vol van wêreldse hoop. Ek staan nie vandag hier soos die wêreld nie. Ek dink nie net ons gaan dit miskien maak nie, net dat ons 'n vinnige rympie opsê nie, soos die res van die wêreld. Vandag hier voor jou, ek is seker. Ek is 'n man van God en Jesus leef in my. Ek is seker en verseker. Jy is my lewensmaat. My beste vriend, my vrou, my alles. My hart klop chocolates vir jou. En vandag, en elke dag vorentoe, en elke oomblik beloof ek jou, ons gaan dit maak. Beloof om my lewe neer te lê vir jou. Om jou vir altyd eerste te stel op my eie belange. Om jou op die hande te dra. Om God ons Abba Vader eerste en heel meeste lief te hê, sodat jy weet ek het jou baie lief, soos wat God jou lief het. Ek beloof jou om ons harte soos een hart in die hande van Jesus neer te lê. Dat hy ons lei met sy genade, dat ons hom in al ons planne sal deel maak, dat hy ons pad saam met hom sal seën. Ek beloof myself en alles vir jou, net vir jou. Ek is baie lief vir jou, my vrou. Oor die voetstap van die een, wat die boodskap bring, is jy wonder of daar lig is op jou horizon. Na die lang gewag vir vrede, is die merke van jou lewe, een spoor tot in my hart, vreugde kom. Ons soos vure brand, op die horizon.